Besluit ek, okay, wag. Ek gaan nou die perd gaan ek nou aanpak. Nou krap ek in my wolle, want ek het altyd wol. Krap ek in my wolle en nou sien ek, okay, wag, hier's lekker baie bont wol. Nou hekel ek blokkies. Al die kleure van die reënboog. En ek het toe 'n vol bal met charity, is charity wol, die naam is net Blue. En ek hekel toe nou die laaste rytjie met dit om dit aan mekaar te sit. Maar nou het ek mos nou net 'n prentjie van die perd. Ek het nou nie die patroon nie, want ek soek op Pinterest, maar ek sien mos nou nie. Ek is nou haastig, ek wil nou dit aanpak. Nou sit ek die perd in mekaar. Nou eers sy bene en sy maag en die res van sy lyf. Die nek aan mekaar gesit, nou sit die kop. Jessie, ek sit daai kop aan mekaar. Daai kop is, dan wys die kop so af. Dan wys die kop so skeef. Dan wys die kop so op en ek het puzzle gebou, puzzle pas seker 3 keer daai kop losgemaak. Eventually toe kry ek dit reg. Toe het ek hom nou aan mekaar gesit. Daarna toe het ek weer 'n perd gemaak. En dit het toe nou 'n bietjie makliker gegaan. Toe het ek my ma so half geïnspireer en sy sê toe vir my, maar sy wil vir my help om die blokke te hekel. Nou sê ek vir haar, jy moet soveel vyfhoeke, soveel driehoeke, soveel vierkante, soveel seshoeke, soveel sewehoeke, so moet jy hekel. Nou het sy dit, nou hekel sy. Nou gaan haal ek by haar die blokke, nou kom sit ek, my favourite plek om te werk is om op die bed te sit met twee kussings agter my rug en ek kan my bene kruis of ek kan reguit bene sit, nes ek wil. Ek kan nie by 'n tafel sit nie, anders my rug af. Want as ek hekel, dan sit ek soos 5, 6 ure wat ek op een plek sit sonder om op te staan en daar by die eetkamertafel, dis my rug. Die volgende dag is ek soos ene wat landloop gedoen het. Maar in elk geval, toe my ma nou die blokke gehekel. Nou kom sit ek op die bed, nou gooi ek die sakkie op die bed uit. Nou het sy nogals 5 hoeke, 6 hoeke, so het sy dit in sakkies gesit en ek moet nou dit aan mekaar sit. Nou sit ek. Nou weet ek nie waar om te begin. Want onthou toe ek nou my eerste perd gemaak het, toe het ek blokkie vir blokkie gehekel en so dit aan mekaar gesit. Ek het nie die hele klomp blokke hier voor my gehad en toe dit aan mekaar gesit nie. Maar nou het ek dit aan mekaar. Nou sukkel ek, het verskriklik erg gesukkel met daai breinperd om hom aan mekaar te kry, maar eventually toe sy nou aan mekaar in dit. En na die perd het ek 'n olifant hier sy. Het ek vir Jumbo gemaak. Jumbo is massive. Hy is baie groot. Hy lyk so, almal sê hy lyk soos 'n regte cuddle buddy, maar dit is Jumbo. Toe het ek hom gemaak. Nou hy het nou nog nie, Jumbo het toe nog nie verkoop nie, maar die perde is almal.